Kors, hy hardloop weg vir die stem van God. Op watter manier, jong man, gaan God met jou deel? Halleluja, die hoogste kommunikasie tussen God en die jong man en die jong dogter, dis die prediking van sy woord. Dis hoe God met jou deel. Halleluja, God deel met sy woord met elke jong man, met elke jong suster. Halleluja, amen, as hy by die deel gekom het. Daar was 'n sekere jong man, 'n sekere owerste. Hy was 'n ryk man. Hy het niks nodig gehad nie. Maar die skrif sê, wat baat dit jy win die wêreld en aan jou siel lê jy skade? Dat jong man, dit sal nie baat jy een meisie na die ander nie. En jy sê, hallo, dan sê vir jou, dis die playboy wat daar kom. Hoor jy wat is jy? 'n Playboy. Jy is 'n jong man wat nie 'n visie het nie. Jy's 'n jong man wat nie karakter het nie. Want jy kry jong dames wat 'n jong man vat wat 'n Polo het, 'n GTI, 'n lieflike system, of hy werk daar, of sy broek hang aan die onderkant sy sterde. Halleluja, of halleluja, hy nie, sy hoedjie sit skuins, prys die Here. Dis nie karakter nie. Jong dogter, waarna het jy gekyk? Halleluja, amen nie. 'n Jong dogter kyk na karakter. Is dit waar? En 'n jong man kyk na karakter. Jy kyk nie, halleluja, as hy hoed skeef sit nie. Jy kyk nie, halleluja, of hy broekie of hy sweetpakkietjie onderkant die stertjies hang nie. Jy kyk na karakter. Prys die Here Jesus. Die Bybel sê dat hierdie ryk man, hy was ryk gewees. Hy het niks gekort nie. Halleluja. En ons almal is bewus, hier is 'n engel van die dood losgelaat oor die hele wêreld. Ons weet dit, gesonde mense sterwe ook. Jy hoef nie siek te wees nie. Halleluja. In hierdie laaste dispensasie, jy's gesond en sterf jy. Yes. Jy loop net van my af en hoor ek net later, jy het gesterwe. Dis die engel van die dood wat losgelaat is. Prys die Here, halleluja. Die Bybel sê aan die begin dit was nie so nie, maar dit is nou so. Halleluja. Prys die Here. En ons kan sien in hierdie laaste dag, baie dinge snel baie vinnig verby. Amen. Want die tyd wat ons nou lewe, is 'n kort tyd. Halleluja. So baie dinge gebeur baie gou. Ons lewe in die sewende kerkeeu, die laaste dispensasie. Na hierdie dispensasie is daar nie nog 'n dispensasie nie. Dis die sewende kerkeeu wat ons lewe. Daar is nie 'n agste kerkeeu nie. So wat wil dit sê? Dit is die tyd, halleluja, dat die einde, halleluja, hy met die prys the Lord sal uitloop. Dis 'n tyd van die wederkoms van Christus. Dis 'n tyd dat die wêreld sal eindig. Dis 'n tyd dat die wêreld sal gedoop word met 'n vuurdoop. Prys die Here. Halleluja, amen. En jy voel dit aan jou, iets is besig om te gebeur. Ons kom nog aan toe hoor ons weer iemand het nog weer gesterwe daar in Mandjies Kloof. Mense sterwe. Mense sterwe. Prys die naam van die Here. Ons is nog besig met die een dood as die ander dood. Prys die Here. Halleluja. Halleluja. Amen nie. So ons is dankbaar, ons is bly vir die Here, ons wat nog hier is. Halleluja. Ons weet ook nie wanneer dit ons tyd, ons kan net hier uitstap. Halleluja. Amen nie. Dan val ons om. Dis wat vandag gebeur. Jy loop net dan val jy om. Jy sit net dan staan jy nie weer op nie. Jy lê net dan staan jy nie weer op nie. Prys die Here, maar 'n gelowige is nie bang vir die dood nie. As jy daarom bang is vir die dood, is daar 'n fout. Nee, daar's daar 'n fout. Halleluja, amen nie. Because die dood is mos 'n taxi. Halleluja. En hy ry jou in die teenwoordigheid van die Here in. Amen. So, halleluja, amen. Ons is nie, halleluja. Suster, jy moet hier luister, man. Hou op praat, man. Halleluja, ons het lank gepraat. Ons moet nou hier luister wat die Here sê. Halleluja, jy's nie in 'n kerk nie, waar ons mekaar kyk nie. Amen. Ons is hier in die teenwoordigheid van die Here nou. Halleluja. En ek wil net so 10 minute praat, net 10 minute oor hierdie ryk man. Die jong man dink as hy alles het, hy's die ou. Amen. Hy dink as hy tik het, hy's die ou. Halleluja. Hy dink as hy pille het, Hy is die ou. Is dit waar? Halleluja, amen. Jy kan sê nou pillerroker, ek self was een. Ek self was 'n smokkelaar. Jy weet, halleluja, wanneer jy 'n pil gerook het, jy kan mos sien, halleluja, dan gooi hulle daai lang, lang, dik slyme. Jy dink hulle is ouens. Halleluja. Wat baat dit jy win die wêreld, jong man? Halleluja. En die Here het 'n siel in jou gesit. Prys die Here. Die Bybel sê soos 'n hert smag na water, so smag my siel na U, o Here. Jy het 'n siel wat honger, wat dors na sy Maker. Halleluja, is dit waar? Halleluja. En op 'n dag besluit hierdie jong man, ek sal na die meester toe stap. Ek sal na Jesus toe stap. Hier is iets wat my pla in die hart. Jong man, daar is iets al die jare wat jou pla in die hart. En as jy by die Here nie uitgekom het nie, dan gaan jy sterwe met daai ding in jou hart. Jong dogter, jy sal sterwe met daai ding in jou hart. Want daai ding is 'n hindernis in jou hart. En die jong man het alles. Niks tekortkome, niks van mens nodig nie. Hy steun op sy eie kragte, hy is wys in sy eie oë. Halleluja. Maar tog besef hy, hier is iets in my hart. Hallelujah. Halleluja, wat ek nie kan koop nie. Oh, yes. Ek kan dit nie koop met my rykdom nie. Halleluja. As dit my ewige lewe gekom het, kan jou kerk nie vir jou instaan nie. Hallelujah. Jou dominee, jou pastoor, jou apostel, jou priester kan nie vir jou instaan nie. Amen. As dit my ewige lewe gekom het nie. So daai jong man besef, ek het alles wat ek het. Amen. Ek sê jong man, jy kan alles hê op hierdie aarde. Maar as jy die Here nie het nie, die Bybel sê as jy die Here mis, dan benadeel jy jou eie lewe en jy het die dood lief. Hallelujah. Prys die Here Jesus, halleluja. Prys die Here. En hy besluit hierdie dag, hy gaan opstaan. Hy het gehoor dat die meester is hier. Amen. En hy wil na die Here Jesus toe gaan. As jy vanaand nie na hom toe gaan kom nie, daar is 'n dag wat jy sal na hom toe moet gaan. Hallelujah. En dis die dag van die oordeelsdag. Halleluja, amen, die jong man wat jy sal uitstap en na hom toe gaan. Jy dink om earrings te hê, slippers te hê en wat se dinge te hê. Paar Nike tekkies en alles, dis lewe. Dis nie lewe nie. Amen. Dis nie lewe nie. Lewe as Christus. Hallelujah. Jong dogter, lewe as Jesus. Amen. Halleluja, amen. Luister, halleluja, die Bybel sê, toe staan die ryk jong man, toe staan hy op en hy stap na Jesus toe. Oh, halleluja. Dis mos 'n man daai man, dis mos 'n pragtige jong man. Jy, halleluja, wat opstaan en na die Here toe stap. Is dit waar? Dis die waarheid, prys die Here Jesus. Halleluja, amen. Nee. Maar jong dogter, jy gaan met 'n jong man uit wat niks met die Here te doen wil hê nie. Hoe dink jy, hoe gaan jou lewe met so 'n jong man is? Is dit waar? Dis die waarheid. Halleluja. Elke keer as hy hom moet soek, hoor jy hy is met die pap. Hy sit met 'n krantjie. Hy sit met 'n lolly. Hy sit met 'n sigaret in sy mond. Halleluja. Amen. Wil jy so 'n lewe hê, jong dogter? Verkies jy so 'n lewe met so 'n jong man? Halleluja. Soek jy nie 'n goeie toekoms in die Here nie? Halleluja, amen. Nie. Motiveer jy nie vir hom om te sê, ons sal moet opstaan en ons sal na die huis van die... Ja, jong man, het jy nog nie so 'n meisie nie? En as jy nog nie so 'n meisie het nie, los die meisie wat jy nou het. Los haar. Kry ene wat vir jou sê, ek en jy moet opgaan na die huis van die Here. Ons sal ons lewens vir Christus moet gee. Daai is 'n ousie. Daai is 'n lala daai. Prys die Here. Daai kan jy op die skouers slaan. Jong man, jy kan opstaan en jy kan 'n koppie koffie maak vir haar. Nou sien jy met hierdie jou dogter, ek kan 'n lewe bou saam met haar. Want sy stel Christus as die fondasie vir ons verhouding. Prys die Here. Halleluja. Maar 'n jong dogter wat nog so wild is. Halleluja, amen, wat niks van die Here wil weet nie. Jong man, jou lewe sal skief loop. Amen. Halleluja. Waarmee gaan jy jou pad suiwer hou? Jong dogter, waarmee gaan jy jou pad suiwer hou? Gaan jy dit hou met hierdie wêreldse plesier? Met hierdie wêreldse dinge, jong man? Halleluja, amen nie. Maar die Bybel sê, toe hy in die teenswoordigheid van die Here kom, wanneer 'n jong man en 'n jong dogter aan die teenswoordigheid van die Here kom, luister hier, halleluja, amen nie. Dan, halleluja, dan praat jy wat op jou hart is. Jy praat wat op jou hart is. Want jou tong is nou los. Want die salwing is nou daar. Die krag van die Here is daar. Is dit waar? Prys die Here. Halleluja. 'n Jong man wat hier vanaand by my sien, daar by 'n meisie daar. Hy weet nie wat hy wil hê nie. Is dit waar? Amen. Halleluja, amen nie. Luister, hy het nie 'n visie nie. Halleluja. Hy gaan agter die plesier van lekkerte aan. Amen. Halleluja. Maar luister jong man, jy benadeel jou lewe man. Halleluja. Jy vernietig jou jong lewe. Amen. Halleluja. Luister, Johannes 10 vers 10 sê, die dief het gekom om te steel, te slag en te verwoes. Terwyl jy jonk is, gee jou jong lewe aan Christus, dan weet jy, cover me my Lord. Hey, cover me my Lord. Cover me my Hey. Dan weet jy, jy het 'n cover. Jong man, dan weet jy, jong dogter, jy het 'n cover. Halleluja, amen, die prys die Here. Die een wat jy sê, cover my rug, dis die valse een daai. Glory. Hierdie jaar moet nog vol gewees het. Vol van die jong mense. Halleluja, jy kan sien, halleluja, is 'n klomp valses, prys die Here, wat jy hier sien. Kan jy dit sien? Halleluja, amen nie. Ek sê vir jou, daar's net een ware vriend. En Jesus is sy naam. Daar's een ware vriend daai. En sy naam is Jesus. Hy vra vir die meester. Hy vra vir die Here Jesus. Meester, hoor net hier, as 'n ryk man. Nou 'n ryk man kan nie slaap nie. Halleluja. En hier sit manne wat ook ryk wil wees. Maar kom ek waarsku jou. Moenie ryk wil wees nie. Want jy sal nooit slaap in die nagtes nie. Ons wat hier is, ons slaap lekker. Maar 'n ryk man kan nie slaap nie. Want hy dink oor sy rykdom. Amen. Prys die Here. Halleluja. Want ons lewe, ons wat hier is, lewe uit geloof uit. Amen. Die Here gee ons elke dag ons daglikse brood. Is dit waar? Prys die Here. Hy vra, goeie meester. Hoor net die vraag wat hierdie jong man vra. Jong man, jy sal moet kommunikeer met die Here. Jy sal hierdie losbandige lewe moet stop. Jy sal hierdie nice time moet stop. Halleluja. Jy het net 'n tydperk op hierdie aarde om te lewe, dan vat God 'n mens weg. Ons is nie vir ewig op hierdie aarde nie. In watter toestand sal jy sterwe? In watter toestand sal jy wees, jou dogter, as die Here op jou afkom? Halleluja. Is dit waar? Waarheid. Prys die Here Jesus. Halleluja, as jy in daai kus lê, dan stap jy van genade wat ons nou hier is, na oordeel toe. Die beste Hilde Blyk sal jou nie kan laat opstaan nie. Amen. Die beste Hilde Blyk sal jou nie in die hemel bring nie. Halleluja. Want goeie werke bring 'n mens nie in die hemel nie. Waarheid. Hy vra, goeie meester, watter goeie dinge moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? Jesus kyk na hierdie jong man. Ek meen 'n ryk man kom vra die Here so. Maar julle sê mos julle klomp ryk mense vandag. Amen. Hulle stap nie na die Here toe en vra vir die Here so nie. Aha. Want hulle klou aan hulle se rykdom. Halleluja. Halleluja, amen, die prys die Here dat hulle se rykdom, halleluja, dink hulle is hulle se ewige bestemming. Jou rykdom is nie jou ewige bestemming nie. Jou rook, jou drink, jou vloek, jou lewe wat jy lewe is nie jou ewige bestemming nie. Glory. Prys die Here Jesus. Daar's net twee paaie, een na die hemel Halleluja. en een na die hel. Halleluja. En hier sal jy moet kies. En mama, God het jou gemaak op 'n vrye morele keuse. Dat elkeen moet sy keuse maak hier. Amen. Hier op hierdie aarde moet elkeen sy keuse maak. Waarheid. Ek moet my keuse gemaak het. Jong dogter, jy sal jou keuse moet maak. Halleluja. Papa, mama, jong man, jy sal jou keuse moet maak. Hemel toe of hel toe. Net een van daai twee. Amen. Dis jou keuse wat jy moet maak. Jong man. As jy sterwe, jy gaan weer opstaan. Amen. Dis 'n opstanding. Yes, my Lord. Halleluja. En dan sal die boek oopgemaak word. Amen. Nie jou kerk se boekie. Nie jou smokkelhuisboekie. Maar die boek van die lewe. Halleluja. En as dit bevind is dat jou naam nie daar is nie. Yes. Want as 'n man nou werk soek en hy het die name opgeskryf, dan sê jy net, my naam moet daar wees. Kyk, kyk net daar, kyk. As jou naam nie daar is nie. Amen. Prys die Here, jong man, gaan jy weggewys word. Amen. Halleluja. Try dat jou naam daar is. Amen. Halleluja. Jesus kyk na hierdie pragtige jong man. En die Bybel sê hy het hom kom lief gekry. Die Here is lief vir jou. Amen. Deur al jou up and downs. Yes. Hy is lief vir jou. Jong dogter, hy waardeer jou. Amen. Halleluja. Hy fight vir jou. Halleluja. Jy moes ook al in 'n kis gelê het, maar hy het gefight vir jou. Sodat jy nog die woord kan kry vanaand. Wat nog uitgaan. Jong man, halleluja. Halleluja. Jesus kyk hom so. Halleluja. Hy sê, goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te kan beërwe? Kan jy sien, jong man? As dit gekom het by ewige lewe, kan jou ma dit nie vir jou gee nie. Jou meisie kan nie dit vir jou gee nie. Niemand kan dit vir jou gee nie. Dis 'n saak tussen jy en Jesus Christus. Hy is die enigste een wat ewige lewe het. Hy is die enigste een wat ewige lewe besit. Halleluja, nie 'n mens nie, halleluja. Die jong man besef met al sy rykdom, hy kan nie ewige lewe, halleluja, koop nie. Hy kan dit nie beërwe nie. Amen. Halleluja, amen nie. Want God is nie geïnteresseerd in rykdom nie. Hy is geïnteresseerd in sy woord. Yes. Jesus kyk na die jong man en Jesus sê, halleluja, luister hier jong man. Jy moet die gebooie onderhou. En Jesus noem dit op. En ons almal ken die 10 gebooie. Amen. Halleluja, amen. Van kindsbeentyd af is ons so groot gemaak in die sondeskool. Halleluja. Maar kom ek sê vir jou, dis goed om dit te ken. Halleluja, dis baie goed om dit te ken. Tot op die laaste, eer jou vader en jou moeder. Maar dis nog nie genoeg nie. Amen. Dis nie genoeg nie. Want dit gaan jou nie in die hemel bring nie. Halleluja. Om al die 10 gebooie te kan ken van 1 tot 10, dit gaan jou nie in die hemel bring nie. Halleluja. Maar Jesus sê we must be born again. Jy moet weer gebore word. Dis die absoluutheid. Dis bekering. Dis bekering. Daar is nie 'n ander manier vir jou nie. Daar is nie 'n ander manier nie. Dit is bekering. Halleluja. Amen. Jy moet jou knieë buig. Jy moet met jou tong bely. Jy moet weer erken dat jy is 'n sondaar. En dat sonde binne in jou is. En dat jy belydenis doen en sê, Here, vergewe my. En Here, ek kom neem U aan. En ek kom bekeer my tot U. Die jong man sê vir die Here, Here, ek kom uit 'n geestelike huis uit. Ek het sondeskool geloop. My ouers het my geestelik groot gemaak. Halleluja. Maar dit is nog nie genoeg nie. Dit is nog nie genoeg nie. Om die Onse Vaders te ken, 100 kruistekens te maak, kerk toe te loop. Dis nog nie genoeg nie. Dis nog nie genoeg nie. Halleluja, amen nie. Jesus kyk na hierdie jong man. En Jesus sê vir hom, terwyl jy alles ken, Amen. Halleluja. En jy het in 'n geestelike huis, godsdienstige huis, groot geword. Dis goed, jong man. Maar daar is een ding in jou lewe wat ontbreek. Amen. Daar is een ding, jong man, wat 'n hindernis is vir die koninkryk van God in jou lewe. Halleluja. Jong dogter. En jy weet, as dit gekom het, jy sê ook, ek gaan nie die naweek drink nie. Maar as dit Vrydag aangebreek het, dan juk jou voete. Amen. Ons het so 'n klong, ons het so 'n klong. Hy is die hele week is hy nou in die huis. Julle weet mos hoe 'n apostoliese kind. Hy is so stil. Amen. Nou lê hy net so onder dik komberse. Halleluja. En sy ma bedien hom en alles en goed en hy drink alles wat koeldrank is, drink hy nou net uit daar. Amen. Maar as dit Vrydag nog geword het. Halleluja, amen. Dan is dit weer bidden. En nou moet ons weer bid, prys die Here. Want nou juk sy voete weer. En die foon lê weer. Halleluja. Maar halleluja, van Maandag tot Donderdag is dit rustig. Amen. Glory. Die Bybel sê, halleluja, nie, moenie inwillig nie. Waarom laat jy toe dat 'n bok jou lei? Jy wat 'n skaap is, lei die bok na Jesus toe. Is dit waar? Dis waar, prys die Here. Halleluja! Kom ons sluit af, ons is klaar. Jesus sê een ding kom jy kort. Jy het ewige lewe nodig in jou lewe. Amen. Dat jong man, jy het Jesus nodig in jou lewe. Dat jong man, jy's 'n roepstem as dit naweek geword het. Die swakste man, wat die droogste man is die sterkste man. Hy is die enigste man wat hom uittrek. Hy is die enigste man. Halleluja, is dit waar? Prys die Here. Halleluja, amen. Maar net tydens van die Here. Hy kyk nie na gestalte nie. Amen. Is dit waar? Dis die waarheid. Nee, halleluja. Halleluja. Die Here kyk nie na jou body nie. Amen. Jy kan nou wat jump, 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 jump. Dit beteken niks vir die Here nie. Weet jy, meneer, jong man, weet jy dat ons bodies het die wetenskaplikes geontdek is 'n matchbox se prys. Halleluja. Glory! Kyk na jou body. Hier kyk ek na myne. Hierdie is 'n matchbox. Hy gaan in 'n matchbox in. Hy is net die prys van 'n matchbox. Niks nie. Niks. Hierdie body beteken niks. Hierdie is 'n kleipop. Hierdie is 'n peshuis. Hy gaan 'n klomp siektes op. Maar in hierdie body is 'n onsterflike siel. Prys die Here. Halleluja. En hierdie siel, hy moet vriendskap sluit met die Here. Wat sê pa? Een ding kom jy kort. Jong man, een ding, as dit een ding, nie baie nie. Nie baie nie, nee, nie baie nie. Jy sien, nie baie nie. Dat is net een ding in jou lewe. En jy kan die Here nie flous nie. Jy kan vir my flous. Maar vir die Here kan jy nie. Jong dogter, die Here kan jy nie flous nie. Die Bybel sê hy is die kenner van die hart. Amen. En hy is die toetser van die niere. Jesus sê, hy sê vir die ryk man, gaan verkoop jou rykdom. Kyk hier, hy staan voor ewige lewe. Halleluja. Hy kan nou ewige lewe ontvang. Halleluja. Jesus sê vir hom, daar's 'n hindernis aan jou lewe. Dat jong man, jou dogter, daar's 'n hindernis al die jare. Is daar 'n hindernis aan jou lewe? Jy weet, daar is sake, daar is tye wat jy nie kan eet, wat jy nie kan slaap nie. Dan dat hy ding hinder jou. Daar's 'n hindernis in jou lewe, jong man. Hoekom drink en rook jy so? Halleluja. Hoekom maak jy die smokkelaars so ryk? Prys die Here Jesus. As hulle wat net dik dik chains dra. Amen. Ek het nie nog gekom by chains uit. Ek het nie nog tyd vir chains dra nie, prys die Here. Halleluja. Halleluja, amen. Prys die Here. Amen. Ek het dit gesien in Leeu Gamka. Het ek 'n 28 jokke begrawe. En ek het gepreek in die saal in Leo Gamka. Toe sit die hele 28 vervoer, halleluja. Prys die Here, en ek kyk hulle met 'n oog, kyk ek hulle so preek, ek kyk ek hulle met 'n oog. En ek sien dis dik dik groot chains wat hulle dra. Amen. Here, en as ek na hulle se mannetjies kyk, ek sien ek is riet riet mannetjies net so. Maar hy man, hy loop net so. Prys die Here, man. Halleluja. Luister, daar's 'n hindernis in jou lewe, jong man. Waarheid. Julle is chommies, julle is couples, besties. Maar ek sê jou, so was Saul ook besties. Maar op die pad van Damaskus, toe het God net vir Saul uitgekies. Halleluja. Nie die ander besties nie. Amen. As dit by die ewige lewe kom, maak God self die skeiding. Halleluja. Die Bybel sê die Here ken die wat syne is. Halleluja. Halleluja. Ek sê vir jou, prys die Here Jesus, jy sal sien, hierdie besties, as jy vanaand jou hart vir die Here gee, dan gaan jy sien, hulle gaan een vir een, gaan hulle van jou af wegstap. Want hulle soek nie hierdie soort lewe wat jy nou. Ja, is dit waar? Oeh, glory! Die Here gee nou, halleluja, die Here gee jou ander besties. Is dit aan die Here? Is dit waar? Ja, prys die Here. Dan sê hulle ook vir jou, ja, my broer, Cassie, jy sê jy loop nou met ou manne. Dan sê jy, dis waar die wysheid lê. Prys die Here. Is dit waar? Dis die waarheid, halleluja. Halleluja. En hy sê, Jesus sê vir hom, verkoop jou rykdom. Gee dit vir broer Aubrey. Hierdie broer Aubrey. Gee jou rykdom vir broer Aubrey. En dan volg jy my. Hy kyk so na broer Aubrey. En hy sien sy skoene is nie gepolish nie. Hy het 'n uitgebleikte ou jeantjie. En 'n ou swetertjie wat ongestryk is. En hy kyk so na Jesus. En hy kyk so na sy rykdom. En hy kyk na die ewige lewe. En hy moet 'n besluit maak. Jesus. Jongman, jy kom by 'n punt wat jy 'n besluit moet maak. Halleluja. Ek sit hierdie dag daar in die kar in Springbok by 'n sekere plek. Ek sien hier kom 'n pragtige jong dogter met 'n foon aan. En die jong dogter is op die foon en ek sien haar uitdrukking is baie ernstig. En ek draai die ruit af. En ek wil nou iets hoor. Hoekom is jy so ernstig? En ek hoor dat sy sê: "O, jy sê so. O, jy wil nie die kind se geld betaal nie, maar ek sê vir jou, jy sal nou sien." Amen. Halleluja. Dis daarom 'n papbroek, man. Amen. Is dit waar? Halleluja. Wat hy sy kind wil onderhou nie. Maar hy wil geërken wees as 'n pa. Amen. Is dit waar? Maar hy wil nie sy kind die geld gee nie. Hy wil nie die kind onderhou nie. Halleluja. Halleluja, hy wil nie. Die kind het al so brand van net, halleluja, nie meer pap het, maar die pa kan sorg. Dis die waarheid. Is dit waar? Dis die waarheid. Halleluja. Waar is die jong manne? As dat kinders by is, dan loop hulle met die kaartjie en hulle loop staan in die ry asof hulle by. En as die meisiekind die geld getrek het, dan sê hy ook nog eens, gee net my kat. Want was dit nie deur my nie? Glory! Is dit waar? Dis die waarheid. Dis die waarheid. Halleluja, is 'n papbroekige jong man. Maar as die kind daar speel, sê hy vir sy chommie, hey, jy kan daarom sien my laaitie, hy lyk net sy pa. Hey, die Here sal vir jou, wat jou kind nie onderhou nie, God sal vir jou oordeel. Halleluja, die oumas moet nou die kind onderhou, oupas. Maar ek sê jou jong manne, jy wat die kind se geld gebruik op losbandigheid. Die Bybel sê, daar is 'n weg wat tot jou reg lyk, maar die uiteinde van daardie weg is die weë van die dood. Is dit waar? Dis die waarheid, halleluja. Dis die waarheid. Ek sê vir jou, 'n pa wat staan vir sy kind of vir sy kinders. Dit is 'n man na wie God opkyk. Amen. Dit is iemand na wie die Here kyk. Halleluja. Halleluja. Dis iemand, halleluja, wat die eienskap van 'n vader het. Oh, Jesus. Prys die Here. Halleluja. Nie hy wat die tyd het vir sy kind nie. Halleluja. Amen. Die prys die Here. Halleluja. Maar kom ons sluit. Kom ons sluit. Jy moet 'n keuse maak. God bring jou by 'n punt. Halleluja. En God kyk jou in die oë. En God wil hê jy moet 'n keuse maak. Halleluja. Dat jong man, jy moet 'n keuse maak in die lewe. Jong dogter, jou ma kan dit nie vir jou doen nie. Jou pa kan nie dit vir jou doen nie. Halleluja, jy moet 'n keuse maak. Amen. Prys die Here. Hier kom hulle met 'n boks. Halleluja. Een keer kom 'n jong man, ons is saam, halleluja, couplings gewees. Halleluja, amen. Ek het my gebekeer, hy het nog nie gebekeer, hy is vandag bekeer. Prys die Here. Halleluja, amen. So ons het al die jare saam geloop tot in die Kaap oral, halleluja. En hier kom hy en ek het my hart vir die Here gegee. Hier kom hy. Halleluja, en hy bring 'n skoeneboks en hy gee dit in my hand. En toe ek die skoeneboks oopmaak, ek wil julle nie lieg nie, ek sal ook nooit lieg nie. Van bo af, prys die Here, toe sy vol dagga. En ek moet 'n keuse maak. Amen. Halleluja, ek is nog 'n jong man. Ek moet 'n keuse maak. Wat is my keuse? Wat ek gaan maak? Gaan ek weer daai pyp vat? Gaan Gaan ek hy diamond weer swaai. Gaan ek hom weer vol stop. En gaan ek sê, "Lyk my." Of sal ek sê, my keuse wat ek gemaak het, is ewige lewe. Hier is jou beste vriend, want vir jou beste vriend wil jy altyd ingee. Amen. Glory. Jy wil altyd gehoorsaam wees. Halleluja. En jou ma kan dit nie hou nie. As dit eers daai ene is, raak jou ma siek. Halleluja. Want daai ene weet wat 'n rol hy speel in jou lewe. Hy weet net hoe om jou weer by die dinge van Satan te kry. Amen. Hy weet net hoe. Glory to God. Maar wat ek gedoen het, ons gaan daar na 'n klip toe. Een ding wat ek gedoen het, wat ek nie moes gedoen het nie, in my jong manskap van bekering. Toe het ek hom gelei. Ek het gestryk vir hom. En ek het hom gerol en hy het uitgetrek en ek het hom gerol en ek het hom jy gooi, jy sien mos, jy gooi hom mos linkerkant, regterkant, weer in die middel, hy trek jy hom weer. Here Jesus. Halleluja. Halleluja. Prys die Here. Weet jy, en die duiwel preek op die kant. En die duiwel sê, "Jene man, jy's 'n man van die God, man." En jy weet, en as jy daai reuk gekry het, hy natuurlik. Maar jy moet 'n keuse maak. Die Bybel sê, weerstaan die duiwel en hy sal van jou af wegvlug. So die duiwel sal kom met al die toetse. Hy kom nou nie meer met sulke goed nie, want ek het die duiwel geweerstaan en hy het van my af weggevlug. Halleluja. Halleluja. Wat is jou keuse? Die ryk jong man moet 'n keuse gemaak het. Wat is jou keuse? Glory. Wat is jou keuse, jong man? Halleluja. Gaan jy weer die naweek met losbandigheid aan, met die plesier van die wêreld? Gaan jy hier weer weer stap om 'n sigaret, om 'n hokkepyp, halleluja? Hy my nie, sal jy dit weer loop aansteek? Wat is jou keuse omtrent ewige lewe? Amen. Die Here seën ons. Amen. Die Bybel sê hy het sy keuse gemaak. En as ek daardie voorreg kry, daai môre, wil ek vir daai jong man vra, "Jong man, waarom het jy so 'n verkeerde keuse gemaak?" Halleluja. Terwyl jy die geleentheid en die voorreg en die genade gehad het om in die teenswoordigheid van ewige lewe te kan gewees het Amen. en so 'n dom besluit gemaak het. Halleluja, hy gaan nie weer so 'n keuse kry nie. Dis nou oordeel wat vir hom wag. Halleluja. Ek en u het nou 'n kans. Is dit waar? Amen. Om reg te maak. Alright. Dis nou ek en u se kans. Halleluja. Jy kan vat maak. Jy kan hoe aangaan in die wêreld, maar ek wil hierdie gedagte by jou los en dit moet indring in jou hart. Jy sal, jong dogter, soos u daar met die kappie op jou kop staan, wil ek u sê. Halleluja, en jy smile so mooi, smile vir my. Ek praat mos met jou. Amen. Dat jy sal moet 'n keuse maak. Dis die waarheid. En jou ma sal nie daai keuse, wat by ewige lewe gekom het, sal dit nie vir jou kan maak nie. Amen. Elke jong man, elke moeder wat hier so sit, elke jong dogter, papa, jy sal moet 'n keuse maak. En wat sal jou keuse wees? Halleluja. Is dit waar? Is dit waar? Gaan dit jou meisie wees? Of gaan dit Jesus wees? Jou meisie kan nie vir jou ewige lewe aanbied nie. Sy kan vir jou seks aanbied, sy kan jou vry aanbied, sy kan plesier van die wêreld aanbied, maar ewige lewe kan sy nie vir jou aanbied nie. Halleluja. Is dit waar? Die waarheid. Is dit een wat ewige lewe besit en sy naam is Jesus Christus? Halleluja, jou dogter. Halleluja. Wil jy op so 'n lewe wil jy aangaan waar jy geslaan word? Jou liggaam word uitgevloek. Jy word niks van gedink nie. Gaan jy bly by hom? Of gaan jy na Jesus toe kom? Halleluja. Dis nou jou keuse wat jou gaan beskerm deur al hierdie dinge Amen. om hierdie wêreld. Die jong man het sy keuse gemaak. Hy het klaar sy keuse gemaak. Hy kyk die Here in die oë en hy maak sy keuse. Hy sê vir die Here, "Ek gaan nie my rykdom vir niemand gee nie." Halleluja. My hart, sê hy, is by my rykdom. Halleluja. So, ek stoot ewige lewe weg Yes. en ek gryp my rykdom. Oh my God. Watter mens wat hier sit tussen ons is gebore met 'n neppie? Halleluja. Of okay, hierdie. Millennium kinders sal nie verstaan nie. Met kimpies. Halleluja. Dis hoekom hierdie kinders wat kinders vandag kry. Hulle is so lekker. Want hulle kan die kimpies net weggooi. Amen. Hulle moet hy stront netjies gewas het. Dan sal hulle seker mamma's geboorte tree. Is dit waar? Is dit waar? Halleluja, jy hoor mos halleluja, amen nie. Hulle sê gooi op weg. Maar 'n neffie kan jy nie weggooi nie. Jy sal hom moet check en jy sal hom moet souk en jy sal hy aas jy moet uitwas. Dis mamma se wat wie? Dis hoekom hulle karakter van 'n moeder het hierso. Prys die Here. Hulle het ons so groot gemaak. Prys die Here. Ek het hier geloop, halleluja, by Checkers kom ek, halleluja. En ek kom by 'n jong dogter nou, ek is halleluja. As 'n prediker van die Here, ek kyk rond. Toe kyk ek hier na hierdie jong dogter, ek staan hier langs die jong dogter en ek dink, Here, waarom het hierdie jong dogter langs my kom gestaan? Maar toe ek nou so kyk, toe sien ek hierdie dingetjie. Halleluja. Hy lyk soos 'n ou velletjie wat verdroog is, wat so uithang. En dis die babietjie wat hier aan drink. En hy's vol striepe, halleluja. En ek dink, Here Jesus, halleluja, die halleluja. Hy meen nie dat die jong dogter het geen skaamte vir haar liggaam nie. Halleluja. Weet jy nie, jy is die tempel. Jy is die tempel van die Heilige Gees. Halleluja. Daardie mamas van daardie tyd het Charlies oorgegooi, het komberse oorgegooi. Hulle het hulle bedek, hulle het hulle toegemaak. Maar jy kan sien in watter tyd ons lewe. Ons lewe in die tyd van Sodom en Gomorra. Is dit waar? Prys die Here. Halleluja. Amen. Jesus sê vir hom. Jesus sê vir hom, weet jy? Is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kan gaan. Maar die Here sê vir hom, een ding sê die Here vir hom, die Here los hom met hy woorde. En die Here sê dit is swaar vir 'n ryk man. Hier sit jong manne hier. Hulle wil nie die sondes los nie. Halleluja. Dis te suur om daai pakkie sigaret wat nou in sy sak is. Dis te suur om dit te los. Dis te suur om daai kolle en daai. Ek ken nou nie daai goed nie, prys die Here. Maar daai goed, halleluja. Dis te suur om daai goed te los. Halleluja. Dis te suur om die meisie te los Oh my God. vir Christus. Dis te suur om nice time te los. Dis te suur om na hierdie paps toe in die dorp te. Dis te suur om daar weg te kan bly. Halleluja. En jy sê eintlik vir die Here, ek sal nie dit los nie. Ek verkies die plesier van die wêreld en ek stoot ewige lewe van die tafel af. Amen. En Jesus sê vir hom, dis swaar vir 'n ryk man om in die koninkryk van God in te kan gaan. Gaan jy na 'n ryk man toe nou en jy vra 'n brood se geld, dan sê hy, hy het nie. Halleluja. Is dit waar? Dis die waarheid. En jy sal sien hy koei nie geld nie. Dis die waarheid. En jy sal ook sien hy trek nie soos 'n ryk man aan nie. Amen. Want hy's 'n ryk man. Amen. Halleluja, amen. Maar hy moet ook 'n keer